Is tyd om weer sportnuus te praat. Sri Lanka se cricketkaptein Dinesh Chandimal is geskort vir een toets nadat hy met die bal gepeuter het teen die Wes-Indiese Eilande. Die 28-jarige is skuldig bevind daarvan dat hy die toestand van die bal verander het tydens die tweede toets deur spoeg op die bal te smeer, as ook iets anders wat hy in sy mond gehad het, maar hy kan blykbaar nie onthou wat dit was nie. In tennisnuus, verdedigende kampioen Roger Federer het sy onoorwonde loopie op gras verleng na 17 wedstryde toe deur vir Slovenië se Aljaz Bedin te klop by die Hall Ope in Duitsland. Die 36-jarige van Switserland het die nommer 1 ranglysposisie teruggekry verlede week deur die Stuttgart titel te wen. Intussen sê Andy Murray dat hy dalk mag speel by Eastbourne en Wimbledon misloop, terwyl hy probeer om uit te vind wat die beste manier is om sy terugkeer voor te sit na 'n jaar uitaksie met 'n heupbesering. Die 31-jarige het verloor in sy eerste wedstryd terug. Hy is geklop deur Nick Kyrgios by Queens in die eerste ronde. En as kommer by Brasilië na hulle stervoorspeler Neymar die oefenveld gister moes verlaat met 'n seer enkel 3 dae voor hulle wêreldbeker groepwedstryd teen Costa Rica.